Want hierdie vraag handel oor wat is die impak van 'n toename in die vlak van produksie op ons arbeidsmarkmodel. Nou kom ons kyk wat gebeur as produksie toeneem. So daar's 'n toename in produksie wat beteken daar's 'n toename in indiensneming. En soos wat indiensneming toeneem, so neem die werkloosheidskoers af. So dit is hierdie verandering in die werkloosheidskoers in die model wat ons moet ontleed nou. Nou ons kan dan soort van veronderstel die werkloosheid verander van hierdie werkloosheidskoers na hierdie werkloosheidskoers indien daar 'n toename in die vlak van produksie is. Die eerste ding om te lê dan is dat die natuurlike werkloosheidskoers verander nie. So enige van die opsies wat sê die natuurlike werkloosheidskoers verhoog of verlaag is natuurlik dan nie korrek nie. So kom ons kyk wat gebeur in die model as die werkloosheidskoers daal. So teen hierdie werkloosheidskoers sê die loonbedingingskromme vir ons dat dit is die reële loon wat arbeid kan beding gegee nou hulle bedingingsmag. As die werkloosheidskoers daal, dan styg hulle bedingingsmag en hulle kan derhalwe op hierdie hoër reële loon aandring. En dit doen hulle deur 'n hoër nominale loon te vra. En as jy kyk na jou opsies sal jy sien dan opsie 2 is dan die korrekte opsie.